Baie welkom by die spesiale pasnaweek konferensie van die NG gemeente Suid in Kroonstad. En as gevolg van al hierdie nuwe goeters wat gebeur met die virus en al die dinge en die feit dat ons nou konferensies op YouTube en ander platforms kan hê, is dit nou baie lekker. Sit ek nog steeds hier op my stoep in Hermanus. Dis 'n lieflike dag. Vandag hier ten tyde van hierdie opname, pragtig skyn die son buite, die lig is helder blou, die voeltjies is vrolik en natuurlik baie bly want die winter is nou stadig besig om nader te kruip en dit beteken ons reentyd hier in die Kaap. Dis nou snaaks, nê? Dat die winter so groen kan wees en die somer nou valerig en by julle is dit nou net mooi omgekeer. Goed, maar ons het 'n vandagse diens is 'n is 'n kosbare geleentheid omdat dit ook 'n nagmaal geleentheid is. En ek wil hê jy moet saam met my in die Bybel blaai na die boek Hebreërs. So jy gaan so agter in jou Bybel moet gaan kyk, net so voor Jakobus en ons gaan lees uit hoofstuk 10, Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Maar voordat ons daar kom, kom ek en jy maak ons harte net voor die Here stil en erken voor mekaar en voor God dat ons afhanklikheid is van hom en dat ons 'n behoefte het dat hy vir ons die brood breek. Ek is nie Jesus nie en ek is 'n mens net soos jy en ons staan albei op gelyke vlak en gelyke voet voor die Vader as disippels of studente van Jesus Christus. En as jy vandag nog nie 'n student of 'n disipel van Jesus Christus is nie, dan hoop en bid ek en vertrou ek met alles in my hart dat jy ook vandag na hierdie deel sal wees van hierdie kosbare vergadering. Nie van 'n kerk nie, nie van 'n groep of 'n etiket of so nie, maar die kosbare vergadering van die disippels van Jesus oor al die eeue heen. En daaroor sal ons nou 'n bietjie meer sê. Goed, maar kom ons bid net saam. Here Jesus, dis presies wat ons nou vir mekaar hier op die kamera gesê het, is wat ek graag nou vir u wil sê, is ons afhanklikheid is van u. En ek besef, Here, hoe bedrieglik kan my eie hart wees, en my eie vlees. Maar hoe standvastig is u, en hoe betroubaar is u. En daarom is dit vir my lewe, dis vir my krities belangrik, dat u ons bedien. Ek kan aan niemand die lewe gee nie, maar u is die lewe. U is ook die weg na die lewe. Ek bid dat U vir ons die brood sal breek op hierdie kosbare geleentheid sodat ons U kan sien en kan lewe in Jesus se naam. Amen. Nou in die vorige bediening, in die vorige videoetjie het ek 'n bietjie gepraat oor Matteus 17 vers 1 tot 8, die berg van verheerliking, die absolute uitlig van wie Jesus regtig is. En dat Jakobus, Petrus en Johannes, die drie wat saam met Jesus op die berg was, het 'n vermoede gehad dat Jesus is nogals next level, maar hulle het nie naastenby 'n idee gehad van wie Jesus regtig is nie. En ek gaan jou nou 'n eerlike ding sê. Ek mag dit sê, want ek praat uit my eie hart. Na 30 jaar in die bediening, nou praat ek nie van in die kerk nie, kom al baie langer in die kerk aan, maar van 30 jaar van predikant wees, kan ek nou vir jou sê, en uit my belewenisveld, met groot vermoediging, daar's baie mense wat in die kerk sit en nie 'n klou het wie is Jesus nie. Daar's baie mense in teologiese seminariums wat nie 'n klou het wie Jesus is nie. Daar's baie predikante, en of jy hulle nou dominee of pastoor of eerwaarde of wat ook al wil noem, is absoluut maak glad nie saak nie. As baie predikante wat nie 'n klou het wie is Jesus nie. En die waarheid is, as ek dit bietjie persoonliker moet maak na my en jou toe, is vir die meeste van ons lewens het ons net absoluut nie 'n klou nie. Ons dink ons weet, want ons is grootgemaak mos in die sonnaarskool en in die kerk, en as iemand vir jou vra wie is Jesus, dan sê jy, man, Jesus is mos die saligmaker van die wêreld. Hy het mos gesterf vir ons sondes en is opgewek op die derde dag en so en so en party mense kan nou baie meer detail daaraan sit en beskryf. Beteken nie jy weet wie Jesus is nie. En ek kyk so na die disippels,
in hulle lewens en wat hulle alles beleef in die bediening van Jesus in die Nuwe Testament en dan kom hulle bijvoorbeeld in 'n storm en die boot begin sink en dan kom jy achter hulle het nie 'n clue wie is Jesus nie. En toe Jesus die storm stil maak en bestraf, toe vra hulle vir mekaar wat 'n soort man is hierdie dat selfs die stormwinde na hom luister. En ek dink, wat, jylle was by, toe hy water en wijn verander het, en die brood vermeerder het, en Lazarus opgestaan het, en weet, al hy goed gebeur het, en weet, jylle dit alles gesien, en hoe steeds, weet jylle nie, maar dis die punt waar ons gelijk kom. Nou, die gedeelte wat ons nou gaan lees is woes, ek wil jou maar net waarsku, die gedeelte wat ons nou gaan lees is woes, en het gaan jou slaan, en het gaan jou skit, maar asseblief toch moet nou nie weg hardloop, of skrik nie, sit vas, want dis een goeie soort skrik, en dis een goeie soort woestigheid, want daarin lee daar een ontzettende diep bediening vir die siel van die mens. Nou, vind, die achtergrond van hierdie brief is, die skryver, ons weet nie wie nie, skryf aan een gemeente, ons vermoed, dis dalk die gemeente, die Nieuwe Testamentiese gemeente in Rome, vir wie hy skryf, maar, die skrywer skryf nie vir die hele gemeente nie, hy skryf net vir 'n segment binnen in die gemeente, en dis die Joodse segment. Want daar is 'n klomp mense in die gemeente, wat uit die Joodse geleedere uitkom, hulle tot geloof in Jesus gekom, tot bekering en wedergeboorte, en het is deel van die Nieuwe Testamentiese kerk, wat die enigste voorwaarde of kriterium is vir toegang tot die kerk van Jesus Christus, net so te loop. En die ander helfte van die gemeente kom natuurlijk uit die traditionele heidense nasies, die nie-Joodse nasies. En daar is die gemeente en hulle kom van oorals oor en mense uit allerhande nasies en volke en taal en stamme is allemaal daar in een gemeente by mekaar. Maar die Joodse segment van hierdie gemeente verdien speciale aandag vir hierdie skrifgedeelte. En dit was, hulle het toenemend druk op hulle lewens ervaar vanuit hulle eie gemeenskap. Nou, daar was twee oorde waaruit hulle druk beleef het. En die een oord, kom ek sê net iets vinnig van dit, was natuurlijk een politieke oord, dit was van die regering, omdat die Joodse geloof was erken deur die Romeinse regering, maar die Christene nie. Die Christene was aanvankelijk verdra deur die Romeine as een soort van een sekte uit Judaïsme uit, maar later het het duidelijk geword dat Christendom, of excuse, vergeet die woord, nie Christendom nie, is nie een mooi woord nie, maar dat Christenskap en Judaïsme is twee heeltemal verskillende goeders. En Christenskap was onwettig. Dit was gesien as 'n ongewenste sekte, terwyl die regering Judaïsme erken het. So, vanuit die politiese hoek het hierdie gelowiges druk belewe, erge druk. Nou, dit het gegaan van bloot net slecht gesê te word in die publieke forum, na aangerand te word, in die tronk gegooi, gearresteerd te word, teen gediskrimineerd te word, en selfs ook gemartel en vermoor te word. Dit nou uit die regering. Maar, die deel wat ek graag vir jou wil sê, is dit, dat hierdie gelowiges, het nie net druk belewe polities, of van die sekulêre strukture van die samelewing nie. Hulle het druk belewe van hulle eie mense. So die Joodse gelowiges het druk belewe van hulle eie mense, wat wou gehad het, dat hulle geloof in Jesus moet afsê, dat Jesus nie die Messias is nie, dat hy nie is wie hy gesê het hy is nie, en dat hulle moet terugkom na Moses en die profete, na die wet en die profete, na Judaïsme en die stelsels van Judaïsme. Nou, net wat interessant het, hierdie brief is geskrywe voor die verwoesting van die tempel van Jerusalem in 70 na Christus. Hoekom sê ek dit vir jou? Want, baie van die argumente wat die skrywer in die Hebreërs aanhangig maak, om met hierdie gelowiges te praat, wat op die punt staan om weg te draai van Jesus, het natuurlijk selfverduidelikend geword na 70 na Christus, toe die tempel verwoes word. Maar hierdie was daar een funksionele en een werkende tempel in Jerusalem. So daar was die hoëpriesterambt, daar was die hele stelsels van levitiese priesters en die offerstelsels en die feeste en die vergaderings en het is
is een groot en een machtige stelsel met baie diep wortels in die herkomst en afkomst en nationale identiteit van Israël. So die Joodse gemeenskap plaas ongelooflik druk op die Joodse gelowiges wat voor Jezus buig. En dit is, hulle word afgesny van hulle eie mense, hulle word regte en voorregte ontse, hulle word uit die sinagoge verban, en jy kan ons nou dink, nee, dit is een geweldige klomp goed wat gebeur. En die druk word toenemend op hulle lewens, en dit is nou een ding, as ek nou spanning en druk verkeer en haar by die werk, en ek krij nie meer bevordering nie, en blablabla, bla, en die mense sê my sleg, en jy weet, dit altyd een ding vir my te sê, en krap my kar met hulle sleutels, want wat ook al hulle nou doen, en steek my bande stik in dis eende, maar wanneer my vrou begin ly, en wanneer my kinders begin ly, omdat ek by Jezus is, ha ha ha, nou praat ons van iets heeltemal anders. En hulle het begin oorweeg, en ek glo, as ek verstaan reg, ek neem aan, dat van hulle het, van Jezus weggedraai. En dis die rede vir die skrywer van die boek Hebreërs. So die skrywer skryf vir hulle en sê, moet asseblief nie van Jezus wegdraai nie, omdat alles waarvan Judaïsme praat, was slechts die profetiese vooruitskouing van dit wat vervul word in Christus. Dat Jezus is voortreffeliker as die engele, voortreffeliker as Moses, voortreffeliker as die wet, voortreffeliker as die beloofde land, voortreffeliker as die Sabbat, voortreffeliker as die priesters, voortreffeliker as die hoëpriester, voortreffeliker as die offers, voortreffeliker as die tempel, en voortreffeliker selfs as die geloofshelde van die Ou Testament, wat genoem word in Hebreërs hoofstuk 11. En hy sê vir hulle, asseblief moenie wegdryf nie, let op mekaar, moenie van Jezus af weggaan nie, want jylle ontsê jylleself verlossing. Die verlossing van God lê in die Seun. Hy is die geliefde van God. Daar is die geliefde. Luister na hom. Hy is die vervulling van alles waarvan Moses en Elia gepraat het. Hy is die ware waarvan die skaduwee gepraat het. En om Jezus te versaak is om jou eie verwoesting te bekragtig. Nou sê hy, nou skryf hy die volgende. Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en vuurgloed wat die teenstanders sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is, onrein geag en die gees van genade gesmaad het. Want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here, en weer, die Here sal sy volk oordeel. Vers 31. Vreeslik is het om te val in die hande van die lewende God. En die skrywer van Hebreërs maak dit baie, baie, baie duidelik, dat Jezus nie net een verhewe rabbi is nie, dat Jezus nie net een hier jy is, waaroor jy en ek ons monde kan spoel in opinie, dat Jezus is die beslissing van jou lot. Heil of verwoesting. En dat die skrywer van Hebreërs die gelowiges waarsku. Nou, die mense vra gewoonlik, as jy hierdie skrif doen, en tesame met Hebreërs is sukses, en dit kom by sonde, so opsetlik sondig, kyk, dan gaan mense in paniek mode, omdat jy so bewus is van die twak en nonsens wat jy dalk in jou hart akkommodeer sonder dat ander mense weet. En nou lees jy skrif soos hierdie en skrik jy jou net nie klaar nie. Maar die skrywer van Hebreërs praat ook van sondes.
goeders wat mense doen in ongehoorsaamheid aan God. Maar die eerste ding waarvan die skrywer hier praat, nou, ek het nie nou by hierdie geleentheid tyd om dit baie mooi uit te leen, bloot te leen nie, maar as jy Hebreërs net 'n paar keer deurlees, sal jy dit vir jouself sien. Dit is baie duidelik, dit staan 'n hele paar plekke daar, baie sterk ook so. Die hoofsaak waarvan die skrywer praat, wanneer hy van sonde praat in Hebreërs, nie uitsluitlik nie, maar die hoofsaak is die feit dat ek Jesus die rug keer. Nou jy dink, ag nooit sal ek Jesus die rug keer nie. Wel, pas op. Wat beteken dit om Jesus die rug te keer? Wel, ontsê hom in jou hart, ontsê die feit dat hy is wie hy gesê het. Jesus het gesê hy is die baas, is die Here. Jesus het gesê dat hy en hy alleen is die weg, die waarheid en die lewe. Jesus het gesê dat hy kom om ons te verlos van die sonde en dat hy die gesag van God is, dat hy die regter van God is. Jy sien, om Jesus te ontsê is om te sê dat enige deel van sy uitsprake is nie waar nie. Want as net een klein deeltjie van die uitsprake van Jesus nie waar is nie, dan is Jesus in geheel 'n leuner. Daar is geen leun in die waarheid nie. En die kleinste leentjie wat jy kan opspoor, besoedel die hele saak. En die skrywer van Hebreërs sê, moenie die rug op Jesus keer nie, om die rug op Jesus te keer is om sy bloed te vertrap, waardeur jy gereinig word. Jy word gereinig deur die bloed van Jesus. Nou ons gaan nou nagmaal, en jy gaan die simbole van brood en die beker, of dit nou wyn of druiwesap is, gaan jy nou ontvang. En ek wil hê jy moet weet, wat doen jy as jy dit doen? As jy die beker in brood neem, dan sê jy nie, hallo, julle kyk hier, ek is 'n lid van die NG Kerk nie, God gee nie om of jy 'n lid is van die NG Kerk of die Baptiste of die Charismate of wat ook al nie. God het geen erg aan jou of my affiliasies nie. Dat is net een ding waar die Vader omgee, daar is die Seun, luister na hom. Wanneer ek die brood en die beker neem, is nie herdenking van my godsdienstige kultuur en opbrengs en agtergrond en my Afrikanerisme en my nationaliteit en my kerkaffiliasie nie. Wanneer ek die brood en die beker neem, gedenk ek die bloed en die liggaam van Jesus Christus en erken ek dat Jesus is wie hy gesê het hy is. Nou kom ek vertel jy, wat doen ons, wat het ek gedoen in die jare van in gemeente wees, daar in Vredendal, wanneer ons nagmaal in die gemeente hou op 'n Sondag, dan as mense die brood neem, dan sê ek hulle moet dit opsteek in die lig, en hulle moet dit ophou, en weet jy hoe moeilike oefening is dit in 'n kerk? Jy kan dit enige ander plek doen, maar in 'n kerk is daar mos hierdie loodgewigte wat op jou arms is, kan jy dit doen nie, is al net te moeilik, maar hou ek nou aan, want ek raak nou knaand en irriterend daar van vooraf, want ek het mos nou die mikrofoon en ek sê nee, maar steek op, ek wag dat almal wat 'n broodjie het opsteek, en dan steek hulle die broodjie op en dan sê ek nou, volgende hoef, hou die broodjie op, nou sal miskien 'n oom en 'n tannie wat baie kwaad is vir my, wat ek stel hulle nou in die verleentheid, want ek maak 'n spektakel van hulle hier in die kerk van alle plekke der broodjie in die lig te steek, kom nou man, kom, nie een van die argumente daar nie, so moenie bekommer nie. My doel is nie om 'n spektakel van jou te maak nie. My doel is ver belangriker en groter as dit. Ek wil hê almal moet sien waarmee is jy besig. En ek wil hê jy moet sien waarmee is ek besig. En dan vra ek die gemeente as almal se hande in die lug. Dan sê ek, kyk nou 'n bietjie rond asseblief. Kyk rond, draai jou nek, jy mag dit doen, dit is heeltemal in orde. Ek dink nie daar's iets in die kerkordes wat teen dit is, dat jy rond kyk nie. Kyk asseblief rond, draai jou nek, kyk wie hou almal 'n broodjie vas. So, want elkeen wat daai broodjie vashou, bely en sê, dat hulle deel is van Christus Jesus en onder sy gesag
staan dat Jesus is wie hy gesê het hy is. Wat betekent dat allemaal wat hy broodjie vasthou is verantwoordelijk voor mekaar, vir hulle levens. Die manier hoe hulle hulle eggenote hanteer, hulle geldsake, hulle werkers by die werk, hulle medewerkgevers of nemers of hulle werkgevers, wie ook al maak die saak nie, hulle is voor God verantwoordelijk vir hulle getuienis. En weet jy, ek het al gehad in die dienst dat mense met die broodjie so in die lucht sit. Met al die bravade sit hulle met die broodjie in die lucht en toe by die punt kom, toe haal hulle vinnig hulle hande af. Want hulle weet dis nie waar nie. Maar nog steeds neem hulle die broodjie, want dan man neem die broodjie en dis die ding om te doen. Luister, luister. Ek weet nie waar jy is in jou leven nie, maar kom ek vertel jou waar ek is. Ek het genoeg godsdienst gespeel om nou te sê, dis ou nie spaie dankie. Ek wil nie verder speel nie. Geef vir my die waarheid. Geef vir my die werkelijkheid. As ek sê ek is by Jesus, wees by Jesus of moet nie dit sê nie. En om Jesus die rug te keer en op sy bloed te vertrap, kan het gebeur met jou hand in die lig en broodjie in die hand, beker in die hand terwyl het nagmaal hou, maar eindelijk vertrap ek die bloed van Jesus, want ek glo nie hy is wie gesê het hy is nie. Ek sê vir mense, ek doen, maar wanneer jy na my leven kyk, is het baie, baie duidelik dat ek nie doen, dat ek nie daar is nie. My opinies, my reacties, my WhatsAppies, my Facebook statusse, my goedjies, alles wat ek doen, my braaivleisvuurgesprekke, my familieverhoudinge, my finansies, my opinies oor die land, die wereld, en mense, en individue, en groepe, en kerke, en noem het nou maar ook op, is baie duidelik dat ek onder die gesag van Jesus nie staan nie. En daarom vertrap ek die bloed van Jesus. Want ek sê dat sy bloed en sy aanspraak is nie waar nie. Ek is ver meer bekommerd oor my eie bloed as oor die bloed van Christus. En daarom wil ek jou bemoedig en vermaan en vir jou sê om my die rug te keer, dis niks. Ek is een mens net soos jy. Om liegstories van een vriend of iemand te vertel goed wat nie waar is nie, ek sal nie sê, dit is niks nie. Dit is sleg en liefdeloos genoeg. Maar dit is een mens net soos jy. Maar om die rug te keer op die Seun, dis nie jou speelmaatjie nie. Om in die kerk te sit, jaar na jaar na jaar, ook op die kerkraad te wees, maak nie saak om wat die kommissie jy dien of waar jy is nie. Jy weet, jy staan onder die gesag van Jesus nie. Is jy besig om die bloed van Jesus te vertrap. En daar die gedeelte sluit af met die woorde, vreeslik is het om te val in die hande van die levende God. En ons gaan nou nagmaal vier. Ons gaan nou vier die feit dat Jesus sy bloed gestort het om vir eens en vir altyd geoffer te wees. Verlossing te bring vir mense. En dat sy liggaam gebreek is, sodat ek en jy kan deel wees van hom. Dat ons uit sy gebrokenheid kan deel om ook te deel in sy heelmaak. En dat ons deel is van almal reg oor die wereld, elke stam, taal, volk en nasie, wat deel is van Christus. En as jy daai broodjie neem, en jy neem daai beker, en jou getuienis is vals, dan wil ek vir jou vra. Draai asseblief na God toe. Moenie met God spot nie. God is nie godsdienstig nie. Hy is God. God is nie NG of 'n Baptist of AGS of 'n charismaat nie. Hy is nie swart nie, hy is nie wit nie, hy is nie pink of blauw of geel of 'n Rus of Engels of Afrikaans nie. Hy behoort nie aan een van die groepies en etikette wat ek en jy so verskriklik waardevol ag nie. Hy is verhewe bo die nasies. Hy is die skepper. Ek en jy is die skepsel. Hy bestaan van die eindelose verlede. Ek en jy het nou die dag
die licht voor de eerste keer gezien. Buig jou hart voor Christus. En als jy nie gewillig is, dit verstaan ek, jy hoef nie te wees nie, maar moet dan nie die beker en die brood neem. Ek gee nie om of jy lidmaat is in van die kerk waarin jy nou sit, of van een ander kerk nie. Ek gee nie om nie, ek gee nie om wat die mense van jou gesê het nie. Maar as jy weet, dat jy die rug keer op die identiteit en waarheid en persoon en bediening van Christus, moet nie die beker en die brood neem. Maar jy kan hierdie as een geleentheid gebruik om jou hart te verootmoedig voor die levende God. Jy hoef nie te val in die hande van die levende God nie. Maar jy kan val in die hart van die levende God. Deur jou hart te buig, vat die broodjie en beker, en voordat jy neem, giet jou hart voor God uit, buig jou knie en buig jou hart. En wanneer jy dan die brood neem in die beker, mag dit wees met die daverende belydenis dat Jesus is wie hy gesê het hy is, ongeacht die koste daarvan. Dat jy gewillig is om jou leven neer te lê, jou opinies, jou siening, jou wereldbeskouwing neer te lê, sodat Jesus die Here kan wees in jou leven. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek het hierdie woord so nodig, en ek glo dat baie mense wat nou na hierdie video kyk en dit ook dringend nodig het. Ek bid vir elkeen, Here, wat nou gereed maak om deel te hê aan die nagmaal, dat jy hulle sal ontmoet op 'n kragtige en 'n wonderlike lewende wyse. Ek bid vir elkeen wat nou na hierdie video kyk, met rebellion, weersin en weerstand in hulle harte. Here Jesus, mag u hulle genade gee om die waarheid te kan sien en die bloed en persoon van Jesus te kan omhels op u voorwaarde en in u waarheid. Mag hulle die verskrikking nie beleef om te val in die hande van 'n lewende God nie. Mag hulle beleef die vreugde en waarheid en genot van die Vader op die Seun. In Jesus' naam. Amen.